Goeiemôre. Baie baie welkom by volgens se koffie beskuit. My naam is Shalotoy en uh, hierdie is Lewenwoord Hartenbol se Facebook bladsy en ons YouTube bladsy. En as volgens die eerste keer as op die inskakel dan is koffie beskuit tyd wat ek en jy saam in die woord spandeer. Maar ons noem dit koffie beskuit want ons almal weet koffie beskuit is 'n versnapping, nê? Dit is nie genoeg vir my en jou om deur die dag te kom nie. Jy het meer nodig. Jy het 'n vasstondbyt nodig. Ons begin volgens met 'n splinter nuwe reeks genaamd God die Vader uh van die idee vir my is as vir my en jou om so bietjie te kyk na die die drie eenigheid van God nê in Engels baie mooi trinity uh three in one het jy uiteindelik trinitieën geword wat toe trinity geword het nê nee. ehm um, uh, ons het net drie eenigheid drie en hulle is een in wese Ek wil begin deur saam te kyk na God die Vader. Nee, en dan gaan ons na God die Vader 'n bietjie kyk na God die Gees en God die Seun en dan gaan ek en jy saam spandeer oor wat dit beteken vir hulle om drie in een te wees. Wat beteken dit om hierdie drie persone te hê, een en wese? Uh die, die ontstaan van hierdie reeks het gekom oor ons begin sien dat daar sekere bewegings in kerkgroepe is wat nie meer glo noodwendig in die die drie eenigheid van God net hulle gloes nie bybels beginsel nie. En om dit teentestaan moet ek jou leer, nê, my volk gaan uh, sterf te weens se gebrek aan kennis. My God volk gaan ten gronde weens se gebrek aan kennis. Genesis 1. In die begin het God die ganse heelal geskep, die hemel daarboue en die aarde hieronder. Hierdie is interessant, nê, um kom, kom ons lees dalk nou eers verder. Mord die aarde was 'n vormlose, onbewoonbare massa en die diep waters was toegefou in die duisternis. Die gees van God het oor die oppervlakte van die water gesweef. Okay, so toe beveel God laat daar lig wees en dit was so. Hier is waar die drie-eenigheid vir die eerste keer. Kan nie glo in die eerste 5 verse basies, 4 verse van Genesis lees ons dit. Maar ek wil gou so 'n bietjie met jou praat. Aan die begin het God, nee daai god wat ons daai lees is god uh god soos 'n god dis moeilik in afrikaans van die engels praat hulle van the godhead the godhead said god the father god the son and god the spirit en in. in afrikaans sê ons net god ons het nie die god hoof nie ons het net basies god nê so daai god bestaan hy God uit al drie wese het die hele aarde geskep. En dan begin ons die verduideliking sien van wat beteken dit. Maar die aarde was vormloos en bewoon en uh, diep waters was toegevou in duisternis. Dan sien ons vir die eerste keer sien ons die gees, nê nee, wat een van die persone van die van van God is. Die gees het oor die oppervlakte van die aarde gesweef. Daar sien ons manifestasie van die gees. Toe beveel God. Daai God is God die Vader. God oor lig wees en dit was so later gaan jy sien in Kolossense dis die seën wat geskep het. God praat, die seën skep en die gees sweef. Nê. Nee. Nou iets wat ek vir jou wil hê en iets wat jy moet verstaan oor hierdie ding is dis is dit is dood normaal vir ons om hierdie as 'n vreemde en 'n eintlik 'n moeilike onderwerp te sien. Die intellektueel word 'n bietjie gekrap en uitgedaag om hierdie goed te bedink en en uit te breedeneer. En omdat ons glo wat ons glo, soortdat dit die enigste manier is waar dit kan waar wees. Dit klink vreemd, maar dit is die enigste manier waar dit kan waar wees. Maar voor ek en jy kan kan kom by die ander fasette van God, moet ek in eers 'n bietjie vasvat. Wat is hierdie God heit? Wat is hierdie die die God die Vader nê nee? want ek het dit al baie keer agtergekom en ons gaan donderdagoggend bietjie meer daarop fokus dat veral in die begin veral voor ek tot bekering gekom het het ek baie geglo dat dat Jesus is die goeie een nê nee? Jesus is die is die jy weet nou verskoon my seentjies is 3 en 5 so ons is nou good guys en bad guys waar ons gaan en Jesus was die good guy en, en God was die bad guy en Jesus se werk was om my te beskerm van God die Vader af soos ek sê ek sal donderdag nog meer daaroor praat nê nee? Maar dis wat ons glo. En ek het 2 dae, 2 oggende en anderswoorde basies en beginsel 20 minute om vir jou te leer dat dit is nie die geval nie. Nê? Nee, God is van die begin af die die wese, God die Vader, is van die begin af die wese wat gehelp skep het. As ons hierdie fasette lees, dan dan skryf Jesus en sê Matteus, niemand kom by die Vader behalwe deur hom deur my te kom nie, nê? Nee, Dan is dit maklik vir ons om te dink dat daar 'n hiërargiese stelsel is binne in die drie eenigheid en God die Vader is die hoof, né? Nee? En dan is Jesus net onder hom in die gees pas ergens tussen in die twee. Maar dit is 'n dit is 'n wankonsep. Uh daar's nie verskillende waardes of hiërargies aan hulle toegeweeg nie. En God nie, eien ook nie verskillende hiërargiese stelsels aan hulle toe nie. God het beveel oor die skeiding tussen die aarde kom en God het nou al die goed gemaak en hierdie God wat beveel in hierdie punt nê nee, is die is die is, is God die Vader en die mooi van die familieverhouding van hierdie nou wil my Bybel toe val die mooi van die familieverhouding in hierdie konsep is is dit wanneer God praat is sy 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 praat is sy doen nê nee? dis nie soos ek en jy nie my my vrou sê vir my uh, gaan gaan badie kinders en jy sê oh, ja ek sal nou en dan vir jouself keer dat sy en in elk geval die kinders gebad want jy het net te lank gevat met wat ook al dit is wat jy besig was om te doen tuin nat spuit gras sny eh uh, geru laaste 10 minute van die rugby kyk wat ook al nê nee? en jy het gesê jy gaan en jy het nie gegaan nie of baie keer sê ons ons gaan iets doen en dan doen ons dit 5 minute te 10 minute of glad nie of 2 jaar daarna nê Wat moes hy sê ding wat al het gesê sy man gesê hy gaan dit doen. Dan gaan hy dit doen ek ek nie. Hy hoef nie elke 3 maande net te herinner nie. Want dit is 'n bietjie hoe dit is. Maar met God se konsep, God die Vader, God die Vader en die Seun en die Gees, so in een gewef is met mekaar. As God iets sê, dan doen sy Seun dit, nê? Nee, en die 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 Seun skep dan is dit 'n fisies die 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 skepper. Alhoewel oor dat hulle een en wese is, skep al drie die God die Vader spreek, die Seun skep en die See in die die gees sweef. En sodoende sit ons hierdie perfekte aarde neer waarop ek en jy vandag kan leef, nê. Nee, God die Vader en en die rede hoekom ek dit vir jou noem, dan wat ek en jy moet verstaan is dit was dis God se idee dat ek en jy hier moet wees, nê. Nee, dis God se idee dat ek en jy moet leef sus wat nie nie sus wat ons leef nie. God wil obviously uit die aard op beter idee vir dit, 'n beter plan gehad en hy het 'n beter 'n wete van wat nog vir ons voorlê. Maar God die Vader was van die begin af daar en aktief betrokke in die skepping, natuurlik aktief betrokke in die skepping, maar aktief betrokke in die liefdesverhouding wat hy met mense het, nê? Nee? Ehm um, ek wil ek wil met jou gou iets anders te lees uh vergeem my nou ek besluit sommer so op die op die oomblik dat ek dit nou vir jou. Ehm. Um, euh waar is dit nou? Hier is is hier vir my ehm Hierdie is een van my, um, een van, my die, van die vrees aan Jaans se gedeeltes. Uh, Genesis 6:5 Die Here het die omvang van die boosheid van die mens op aarde raak gesien het, opgemerk dat hulle gedagtes gedurig sleg was en die Here was spyt dat hy die mens op die aarde gemaak het. Dit het hom diep bedroef. Die Here, daai daai heel eerste gedeelte Here is God die Vader en dan hy die mens, dit het hom diep bedroef. Uh, ek ek jy moet verstaan dat dit is oop vir interpretasie natuurlik net daar's nie 'n woord ons sien Lero's noodwendig gera verskillende titels en sê in in God die Vader en die Seun en so toegeeindes nie maar daai die, die Here was spyt het hy die mens op aarde gemaak dit het hom die bedroef daarom sê die Here ek sal die mens uitwis dit is word hulle drie in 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 wese is. Drie in persoon is een in wese. Deel God die Vader, God die Gees, God die Seun altyd al die emosies. Hulle is ten alle tye bewus van mekaar se emosies en deel die emosies want hulle is amper aan die heep gebind. Daarom sê ek die volgende vir jou. As God die Vader na die aarde kyk en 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 sien wat aangaan, die boosheid sien en hy was diep bedroef oor dit, nê, nee, dan is dit moet ek en jy verstommer dat God die Vader was nie wat oor die boosheid nie hy was hartseer en seer gemaak ek dink hierdie prentjie wat ek en jy het van God die Vader is hierdie kwaai god is hierdie is hierdie bebaarde gryskop man wat op 'n wolk sit en hoere jou siel as jy iets doen nê is nie die Bybelse prentjie van God die Vader nie hoe genaamd nie verstaan nê nee, maar um, ek dink dis 'n goeie plek vir my en jou om hierdie af te sluit ek wil juist jou uh, opgewonde maak oor donderdagoggend dat ons bietjie verder kan kyk. Is hierdie vir jou glad nie sin maak, nie, en is hierdie vir jou uh, uitdagend is. Wat dit moet wees, hoor mooi wat ek vir jou probeer sê, dit moet 'n uitdagende konsep wees. Ek wil jou uh, so aan die einde van die jaar gou so bietjie uitdaag met dit wat ons glo. En hoekom ons dit glo? Uh, dan is jy in 'n gesonde plek, so, eintlik wat ek vir jou sê. Maar as jy baie sulke wil moet verstaan, stuur vir ons 'n boodskap. Stuur 'n boodskap op Facebook, lewer kommentaar op YouTube. Ons gemeente sal bewel uitkom en ek sal persoonlik natuurlik met jou wel gesit en gesels. Uh ons het sondae om 6uur tafelteologie in Adara koffiehuis en dis juist daar waar ons gesprekke soos hierdie het. So ek noem dit sommer 'n uitnodiging. Kom sit raak, kom vra jou vrae oor die Bybel en ons kuier saam en ons groei saam met ons wat gesprekke oor God se woord. Met dit gesê wens ek jou werklik 'n geseënde dag verder toe.